Hallo maats, vandag gaan ons lees van Jesus se hemelvaart. Nadat Jesus opgestaan het uit die dood, het hy aan sy disippels verskyn en hy het vir 40 dae lank vir hulle geleer van die koninkryk van God. Eendag, toe hulle almal saam op 'n bult gestaan het, het hulle gesien hoe Jesus met 'n wolk opvaar na die hemel toe. Hulle was verstom en verbaas en het opgekyk en stip gestaar. Maar twee engele het verskyn en vir hulle gesê: "Hoekom kyk julle na die hemel toe? Jesus gaan eendag weer kom." Die disippels het toe onthou dat Jesus gesê het dat hulle Jerusalem toe moet gaan en daar moet gaan wag. En hulle het toe gegaan. Hulle het in 'n kamer bymekaar gekom en hulle het gebid en die Here geloof. En volgende week gaan ons leer wat met hulle daar in daardie kamertjie in Jerusalem gebeur het.